Goeiemôre geliefdes. Ons is hier saam vir die troostdiens van broeder Henny Smit. Ek lees vir ons die begrafnisbrief. In liefdevolle herinnering aan Hendrik Philippus Smit, 23 Mei 1938, gebore, oorlede 23 Mei 2020. Die begrafnisdiens word waargeneem vanuit die gereformeerde kerk Pietersburg Noord, Dominee Josef Hubert, dat die skepper van die lewe en dood behaag om skielik van ons weg te neem, my geliefde eggenoot, ons pa, oupa en grootoupa in die ouderdom van 82 jaar, sy lewensuitkyk het ons elkeen tot voorbeeld gestrek en was navolgens waardig. Ons is dankbaar teenoor die hemelse Vader vir al die jare wat ons beskore was om ons dierbare in ons midde te hê. Ons berus in Gods volmaakte wil en in die wete dat sy genade vir ons genoeg is. Kom ons bely ons afhanklikheid van die Here in die woorde van die psalmdigter van Psalm 121. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en die aarde geskape het. Kom ons bid om die seën van die Here. Mag die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons almal wees. Amen. Ons sing saam met Psalm 20. Ons gaan sing vers 1 en vers 2. Ons sing in vers 2. Mag hy sy heil en bystand stuur uit hoë heiligdom en uit Sion ondersteun van waar u hulp sal kom. Ons sing Psalm 20 vers 1 en vers 2 waarna ons saam gaan verenig in gebed. Kom ons bid saam. Onse God en hemelse Vader, aan u kom toe die lof, die eer, die heerlikheid. U alleen is die ware, enigste God. Buiten u is daar slegs mensgemaakte versinsels. Ons dank u dat ons op hierdie dag ons troos alleen by u kom soek. En het is alleen u wat ons waarlik kan troos. U gee ons die seker wete deur u Heilige Gees dat ons geliefde nie die einde van sy lewe gehaal het nie, maar dat hy slegs nou begin.
waar hy nou in die ewige heerlikheid saam met u is. Vra ons, dat u ons wat achterbly, in die vertroosende hand sal vashou. Rig ons oë op u, dat ons mag weet, u sal ons nooit begewe of verlaat nie. U stap die pad saam met ons, u dra ons in alles. Ons pleit van u vergifnis van ons sondes. Wil u ons daarvan bewaar om daarin te volhard? En wil u gee dat ons nie mag lewe in u? Ons bly dit alleen om u seun, ons verlosser en saligmaker Jesus Christus ontwil. Amen. Ons skriflesing vanoggend kom uit 2 Korintiërs hoofstuk 4. Ons gaan lees vanaf vers 16 tot hoofstuk 5 vers 10. 2 Korintiërs hoofstuk 4. Daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid, omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is duidelik, maar die onsigbare ewig. Want ons weet, dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons 'n gebou het van God, 'n huis, nie met hande gemaak nie, ewig in die hemele. Want om hierdie rede sug ons ook en verlang om met die ons hemelse woning uit die hemel oortree te word. As ons ten minste gekleed en nie naak bevind sal word nie. Want ons wat nog in die tent is, sug en voel beswaard, omdat ons liever nie ontkleed nie, maar oortlewel word, sodat die sterflike deur die lewe verslind kan word. Maar hy, wat ons juis hiervoor toeberei het, is God, wat ons ook die gees as onderpand gegee het. Daarom het ons altyd goeie moed, en weet ons, dat ons, as ons in die liggaam inwoon, ons van die Here uitwoon, want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. Maar ons het goeie moed en verkies om liever uit die liggaam uit te woon en by die Here in te woon. Daarom lê ons ons ook ywerig daarop toe, of ons inwoon en of ons uitwoon, om hom welbehaaglik te wees. Want ons almal moet voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat ons elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed of kwaad is. Ons fokusverse is verse 16 en veral hoofstuk 5 vers 1. In vers 16 staan daar, daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. In hoofstuk 5 vers 1 lees ons, want ons weet, dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons 'n gebou het van God, 'n huis nie met hande gemaak nie, ewig in die hemele. As ons Paulus se woorde en dit wat hy aan die gemeentes geleer het lees, dan kan ons eintlik nie anders as om in verwondering te staan oor die kragtige werking van God die Heilige Gees in hom nie. Waar hy eens 'n vervolger van God was, is hy nou 'n vurige aanhanger van God. Hy skryf in hierdie gedeelte oor die verganklikheid van die mens. Ons ken die hartseer en die verlange na geliefde wat nie meer by ons is nie. Paulus begin die gedeelte met die woorde, daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Hy skryf egter nie net oor die verganklikheid van die mens nie, maar hy skryf ook aangaande dit waarop ons fokus behoort te wees. Deur die Heilige Gees word ons opgeroep
om ons focus te skuif weg van die vergankelijke mens. Dit is die mens wat al hier op die aarde is, maar die onvergankelijke mens wat ons in Christus is. Lieve familie en vrienden, ons is vandaag hier om door die Heere getroost te word na die afsterven van ons geliefde. En daarom is het ook voor ons belangrijk om ons focus naar die onbeskryflike, onvergankelijke wat Jezus Christus voor ons gereed maak en reeds geskenk het terug. Die gedeelte wat ons saam gelees het, begin Paulus met die woorde, daarom. Hierdie daarom volg op die voorafgaande gedeelte en vooral op dit wat Paulus in verse 8 tot 10 geskryf het. Daar staan, in alles word ons verdruk, maar ons is nie terneergedruk nie. Ons is verleë, maar nie radeloos nie. Vervolg, maar nie verlate nie. Neergewerp, maar nie vernietig nie. Gedurig dra ons die doding van ons Here Jezus in die lichaam om, zodat ook die lewe van Christus in ons lichaam openbaar kan word. Familie, vrienden, ons wat ingeskakel is, is platgeslaan omdat ons geliefde ons vooruit gegaan het. Paulus maakte deur sy skrywe aan hierdie gemeente duidelik, dat ons nie alleen is nie, maar dat die mense van Korinthe ook al hierdie dinge beleef het. Hulle was verdruk, verleë, vervolg en ook neergewerp. By elk een van hierdie dinge gee hy dan echter ook die troos, dat niks van hierdie dinge hulle sal onderkry nie. Die wonderlike troos vir die gelowige is dat ons verdruk gaan word, maar nooit te neergedruk sal wees nie. Verleë gaan wees, maar nooit radeloos sal wees nie. Vervolg gaan word, maar nooit verlate sal wees nie. En ons gaan ook neergewerp word, maar ons sal nooit vernietig word nie. Ons, Here Jezus, hou ons staande. Paulus skryf aan die gemeente in Galasië, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Die feit dat die gemeente in Korinthe nog staande was na alles wat hulle getref het, het hulle rede gegee om verder moed te hou. Hoor weer wat skryf Paulus in vers 16. Daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlijke mens ook, nogtans word die innerlijke mens dag na dag vernieuwe. Hy gee diezelfde gedachte in ander woorde weer in hoofdstuk 1 vers, in hoofdstuk 5 vers 1, daar staan, want ons weet, dat as ons aardse tentwoning afgebreek word, ons gebouw het van God, een huis nie met hande gemaakt nie, ewig in die hemele. Paulus skryf hierdie woorde vir die gemeente, maar in werkelijkheid bemoedig hy homself en ook elkeen van ons. Ons mag nie moed opgee na die afsterwe van ons geliefde nie. Ons as gelowiges kan staande bly deur die Heilige Gees wat kragtig in ons werk. En ons weet dat hy wat ons vooruit gegaan het, ons na ons vaste woning wat ons in die hemel het gegaan het. Hoe wonderlik is die wete nie. Hy is by God. Ons gaan genadiglik ook nie vir ewig hier op die aarde bly nie. Vir die gemeente in Korinthe moes hierdie wete vreugde en blydskap by hulle veroorsaak het. Daar waar hulle in 'n stad was, waar goddeloosheid hoogtyd gevier het, moes hulle uitgesien het na beter toekoms wat sou aanbreek. Waar hulle as Christene in die minderheid was, daar kon hulle weet dat dit nie vir altyd so sal wees nie. Daar het vir hulle iets beters gewag. Daar by die beters kon hulle weet dat hulle vir altyd sou wees. Die onverganklike wat gaan aanbreek by die volëinding van die wêreld, gaan alle aardse smart en pyn heeltemal oorskadu. Paulus gaan dan voort om die verganklikheid van die mens op te weeg teenoor die onverganklike. As Paulus skryf van die uiterlike mens, dan dui dit op ons lewe hier op aarde. Hy noem dit ook die tentwoning.
as hy van 'n tentwoning praat, dan is dit 'n konsep wat hierdie mense goed mee bekend was. Die Israeliete het 40 jaar in die woestyn van tentwonings gebruik gemaak. Opslaan en afslaan van hulle tydelike wonings was deel van hulle daaglikse bestaan gewees. Ons lewe hier word dan met hierdie swerwers bestaan vergelyk. Ons mag en moet nie gemaklik word hier op die aarde nie. Ons is nie van hier nie. Hierdie is maar slegs tydelik. Petrus skryf ook oor ons tentwoning. Ons lees in 2 Petrus 1 vers 13 tot 14 dat hy skryf: En ek beskou dit as reg, solank as ek in hierdie tentwoning is, om julle deur herinnering op te wek, omdat ek weet dat die aflegging van my tentwoning op hande is, soos wat Here Jesus Christus het ook aan my bekend gemaak het. Liewe familie en vriende, deur die genade is ons op pad na ons ewige vaste en permanente woning by God. Ons geliefde is nie meer op die aarde waar alles tydelik is nie. Hy is nou in die onsigbare by God, waar dit vir hom die beste is. Sy tentwoning is finaal afgebreek, maar hy het nou 'n wonderlike woning van God. 'N gebou deur God self opgerig, terwyl ons nog daarop wag, is die heerlikheid van die ewigheid reeds sy deel. Maar ons het die hoop van die heerlikheid wat kom. Ons weet wat Jesus Christus aan die kruis deurgemaak het om ons van die sondes te verlos. Hy was God verlate, het die hemelse heerlikheid prys gegee, sodat ons nooit van God verlate sal wees nie. Paulus maak gebruik van nog 'n beeld. Hy noem van mense wat naak is en van mense wat gekleed is. Diegene wat naak bevind is, het geen toekoms nie. Die wat gekleed is, word egter deur die Here omvou. Paulus noem die Heilige Gees wat God ons gegee, die onderpand. Die gelowiges is deur die Heilige Gees beklee, wat ons vertroos en ons die sekerheid gee dat ons nie naak is nie. Die feit dat Paulus aan hierdie gemeente sê dat hulle gekleed is, maak dat hulle nie sonder troos hoef te rou nie. Paulus gee aan hulle die wete dat hulle altyd goeie moed kan hou. Dit was op sigself steeds nie genoeg nie. Daar was nog iets wat hulle moes weet. Wat hulle en ook ons moet weet, is dat die wat in die liggaam inwoon by die Here uitwoon. Dit is dat die wat in hierdie lewe en alles hier meer belangrik ag as dit wat kom, ver van die Here af leef. Die Here vind nie behaag in mense wat die aardse lewe en liggaam hoër ag as die Skepper van die liggaam nie. Uit dankbaarheid vir sy verlossingswerk moet ons ook nou in hierdie lewe 'n hoopvolle bestaan voer. Ons moet by hom inwoon. Wat beteken, ons moet bly vra na sy wil en ons hele lewe inrig volgens die eise wat hy daar vir ons stel. As ons net bywoners op die aarde is, al is ons net bywoners hier op die aarde, kan ons steeds goeie moed hou en by die Here inwoon. Ons kan ons gewillig stel onder die leidende krag van die Heilige Gees in ons lewens en in alles wat ons doen, ons oë gerig hou op die hoop van die ewige heerlikheid by God. Daardie hoop wat reeds in aanskouing oorgegaan het vir ons geliefde, waarvan ons vandag afskeid neem. Familie en vriende, alhoewel ons wat agterbly nou nog in die tentwoning is, moet ons mekaar bemoedig en opwek om weer te besef dat ons huis, ons tuiste nie hier is nie. Ons is maar tydelik hier en ons lyding is ook maar tydelik. Ons is op pad na ons ewige woning met die Vader. Teenoor die verganklike mens staan die onverganklike mens. Die mens wie ons in Jesus Christus is.
En Matteus sê Jezus voor zijn disciples, en moet nie vrees voor die wat die lichaam doodmaak, maar die ziel niet kan doodmaak nie, maar vrees om liever wat die ziel zowel als die lichaam in die hel kan verderf. Als ons, als God in ons leef, kan geen aftakeling of afsterven van ons lichaam ons van hom en van sy liefde skei nie. Ons hoef ook nie die dood te vrees nie, want ons weet dat dit een deurgang is tot ons Vader. Ons kan echter reeds hier waar ons nou nog in die tentwoning is, leven alsof ons reeds die onvergankelijke het. Want ons het die onvergankelijke hoop, wat hier niks of hier niemand weggeneem kan word nie. Mag ons geleid hier die Heilige Gees nooit moet opgee, als gevolg van dingen wat in hierdie leven met ons gebeur nie. Mag ons, alhoewel ons geliefde pa, man, opa, een vriend verloor het, vasthou aan die wete, dat ons ook op pad is, om vir ewig by die Here te gaan woon, in ons onvergankelijke woning, waar ons hemelse Vader onophoudelijk sal loof en prys. Amen. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Vader, aan U kom toe die lof, die eer, die heerlijkheid. U hou ons in U bewarende hand vas, dat sonder U wil geen haar van ons hoof sal val nie. Versterk die wete by ons. Gee dat ons U ons toevlug sal maak. Dat ons met alle aardse pijn en hartseer alleen na U sal vlug. Want by U is dit vir ons die beste. Vertroos ons soos net U kan. Vestig ons vertroue en hoop op die heerlikheid wat vir ons weggesit is. En gee dat ons hier reeds mag leven met die wete dat ons in lichaam in leven en in sterwe nie aan onszelf nie, maar aan ons getrouwe verlosser Jezus Christus behoort. Wil U ons dra deur hierdie dag? Ons bly dit nie omdat ons het verdien nie, maar alleen om U seën, ons verlosser en saligmaker Jezus Christus ontwil. Amen. Ons sing saam met Psalm 116, ons gaan sing vers 1 en vers 17. Ons sing in vers 17. Ek sal U naam met dank erkentnis prys, te midde van die feestelike skare. Jerusalem, ek hoor om jou altare die lofgeluid wat tot Gods eer verrys. Ons sing saam met Psalm 116 vers 1 en vers 17, waarna ons gaan bid om die seën van die Here.
kom ons bid om die seën van die Here. Mag die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons almal wees. Amen. Ons vra dat broeder Hendrik Smit net vir ons die bedanking sal kom doen. Namens my ouma, doen ek graag die onderstaande bedankings. Dr. Scott, mededokters en die patiënt, versorgers in die medikliniek, afkop wat die nodige reëlings behartig het met die stoflike oorskot van die afgestorwene, Ansie vir haar kosterwerk, dankie Rensha vir orrelbegeleiding, Pieter vir die uitsending van die verrigtinge in die kerk. Ons waardeer die meelewing wat ons van heinde en verre van oud kollegas en oud leerlinge onder ontvang het, oproepe en boodskappe van familie, vriende, as ook uit ons gemeente, blommerrykers en genoeg om te eet. Dominee Vaan Smit en Dominee Jan Louis Lee vir bemoedigende meelewing, oprechte waardering vir buurvrou Elise, wat geen moeite om ons sien het om vir oom Henny boodskapies oor te dra nie, as ook sy persoonlike benodighede. Barbara, jou besoekies aan oom Henny was sekerlik vir hom 'n riem onder die hart. Geen woorde kan egter beskryf wat my kinders en kleinkinders vir my beteken. Elkeen het op een of ander wyse 'n reuse bydra gelewer om my omstandighede leefbaar te maak. Tog wil ek vir Niels, Magda en Elise my byname noem. Jou hulp met hospitaalreëlings, papierwerk, begrafnisreëlings, antwoord van selfoonoproepe, persoonlike versorging. Alwyn, Marien en Hendrik, wat vanaf Kaapstad gereis het en ook al waarderende bystand te lewe. Dominee Hubert, dankie dat u ons geestelik ondersteun het en u vertroostende boodskap vandag. Almal word hartlik uitgenooi om na die verrigtinge by die begrafplaas 'n koppie tee en verversing aan huis van Petru te geniet. As jy nie weet waar het is nie, Snijmanstraat 112. Goed, ons sal dan hier vanaf na die graf toe vertrek.